Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Toe ons jonger was, het ons altyd 'n liedjie gesing. I have found a friend in Jesus. I have found a friend in Jesus. En nou is dit so dat ek deur die jare baie baie vriende gehad het. Goeie vriende, vriende wat my beste vriende geraak het, vriende wat vir my baie beteken het, vriende wat baie na my hart is. En dan is dit so dat baie van hierdie vriende al gesterf het, my voorgegaan het en nie meer daar is nie. En dan mis ek hulle en dan sê ek, 'n beste vriend is weg. 'n Goeie vriend is weg. Maar I have found a friend in Jesus. En nog nooit kan ek sê hy het my teleurgestel nie. Nog nooit het hy my gefaal nie. Hy is nog altyd daar. Gaan ek deur moeilike tye, dan omhels hy my, dan tel hy my op, dan draai hy my deur elke stryd, elke krisis. En dit is mos wat vriende doen. Ons is mos daar vir mekaar. Ons dra mos mekaar. Ons gee mos om vir mekaar. As een siek is, dan bel ons, gaan dit goed met jou? As een deur 'n nood en deur 'n stryd gaan, dan bel ons hulle, dan sê ons, ons bid vir jou en dan bid ons vir hulle. Maar my vriend Jesus is altyd daar. Beste vriend wat jy in jou lewe ooit kan hê. Hy gaan jou nie teleurstel nie. Hy gaan jou nie te nakom nie, maar hy gaan verseker jou deurdra deur elke moeilike stryd waardeur jy sou gaan. Herlewingsgroete.